Hallo. Okay. So ek het vanmiddag 'n TikTok gemaak waar ek gesê het ek gaan stap vir stap wys hoe jy 'n e-book of 'n template of ietsie kan create, 'n digital produk kan create en jy kan dan dit vat, enige iets wat jy in Canva create, mag jy herverkoop. Jy mag dit verkoop. Dit is die coolste ding om 'n Canva te hê. So soos julle sien hier, ek is nou in Canva, ek het 'n nuwe account create vir julle sodat julle kan sien hoe dit lyk wanneer dit skoon is. My ander account is vol goedjies en is bietjie vol, so ja. Okay, so wat jy doen is jy gaan nou vir jouself dink, okay, waarin het ek experience? Waaroor wil ek graag praat? As jy miskien 'n nail tech is of as jy 'n man is en jy hou van sport of whatever knowledge jy het wat jy voel jy kan deel met die mense daar buite. Of 'n passie wat jy het. So byvoorbeeld, ek het 'n passie om coaching te doen, nie net in om vir jou self development te doen nie, maar ook netbal coaching. So ek kan 'n coaching e-book create of 'n guide create of templates met oefeninge in. Enige iets kan jy create in Canva en jy kan dit joune maak en jy sit dit in 'n Beacon store. Ek gaan vir julle wys hoe om dit in te sit in die Beacon store. En jy moet op so wat jy nodig gaan hê om te begin is 'n free Canva account, 'n free Beacon account en jy moet natuurlik PayPal hê. En alles daai kan julle gaan search op YouTube hoe om dit te create en dit wys vir jou stap vir stap. En die oomblik wanneer jy Canva create of jy create vir jou 'n Beacon store, jy gaan 'n e-pos kry en hulle gaan ook vir jou 'n video stuur hoe om jou goedjie, jou produkte te in te sit by die Beacon store en dan 'n prysie by te sit en jy kan dit gaan herverkoop. Okay. So, kom ons sê ons gaan nou kom ons sê gou ons wil wag, kom ons gaan kyk gou. Kom ons create net gou enige e-boek of so. Okay. So wat jy dan doen is, ek gaan met jou pad uit sit. So nou sê jy jy soek templates vir 'n e-boek. So jy sê e-book templates en dan druk jy search. Nou gaan hy vir jou templates gee van 'n e-boek wat jy kan gebruik. So die nice ding is jy kan nou deurscroll en kyk wat like jy, waarin stel jy belang en wat lyk nice vir jou. Jy kan mos nou die kleure verander en jy kan net letterlik mal gaan hier op Canva. En ek beloof jou, wanneer die gogga byt, gaan jy heeltyd hier op wil wees. Jy gaan die heeltyd goedjies wil doen. So kom ons vat sommer ietsie so 'n digital marketing, want dit is wat ek van nou om te doen. En nou gaan jy sê okay, so nou kan jy ook as jy klik op ietsie, nou kan jy ook verder gaan scroll, watter een dink jy is nice vir jou en jy kies jou ietsie wat vir jou aandag trek en wat jou smaak is. En dan wat nice ook is, hieronder kan jy ook kies hoe jou goedjies moet lyk. So kom ons druk daar e-book. Nou gaan hy vir ons lekker voorbeelde gee van e-book. So kom ons sê gou, ons vat sommer hierdie een time. Okay. So ons vat vir hom. Nou sê ons customize this design. So wat hy nou vir jou gee is, hy gee vir jou een blaadjie wat jy nou kan copy en jy kan hom paste, jy kan kopies maak van hom en jy gaan sit enige inligting wat jy wil, kan jy daar gaan insit. Kom ons gaan gou terug, man. Kom ons gaan kyk gou enetjie wat meer as een het. En want dan gaan dit vir julle 'n bietjie beter idee gee. Wat die een julle kan kies. So kom ek gaan gou enetjie terug. Ons vat sommer gou hierdie ene, want hy het nou 'n paar bladsye wat jy nou kan, ek wil maar nou net gebruik as 'n voorbeeld vir julle om vir julle te wys. Kyk. So nou sien jy alles is, dis foto's, daar is vir jou riglyn hoe jy jou contents en goedjies kan uitmekaar sit. Hierso kan jy 'n bladsy, 'n informasie bladsy maak oor jouself, wie jy is en wat jy in belangstel, wat jou passie is. En dan gaan jy aan. So wat jy kan doen is om dit joune te maak. Jy kan byvoorbeeld die kleure verander. So kom ek sit gou vir my daai kant neer. Jy kan byvoorbeeld sê, okay, ek wil nou 'n ander kleur hê. So ek wil hê die background moet grys wees. En die nice ding van Canva is jy kan nou sê all, change all. So nou gaan al jou bladsye gaan nou grys verander. Sien julle? Alles verander grys. Okay. En nou begin jy en jy maak dit joune. Jy edit en jy sê byvoorbeeld, okay, so daai, ek gaan nou hier sit. Dit is nog gecreate deur my. So ek gaan nou my naam hier insit. En dan gaan jy af en so gaan jy en jy gaan sit jou idees. En dis hoekom ek sê om sulke tipe goed te doen, dit is nie net vir vat die goed en net so en gaan resell dit nie. Jy moet dit joune maak. Dan mag jy dit herverkoop. So ek gaan nou al hierdie goedjies uithaal. O jene. Ek gaan nou alles hier uithaal. Ek gaan dit nou net om net vir julle te wys hoe daar's klaar foto's. Jy gaan nou net julle gaan sien daar die woorde maak nie eers sin daar nie, is ander tale. So jy moet letterlik sit en dit joune maak. En wat nice ook is, jy kan Chat GPT ook gebruik en jy sit jou idee in Chat GPT en hy skop vir jou alles uit en jy gaan copy en kom paste dit nou net dan hier. OK. So sê gaan nou, OK, so hier is nog die laaste enetjie. Ons sit my naam daar, want ek het dit mos nou kamstig gemaak. Kyk, dis mos nou net 'n voorbeeld vir julle. Wat nou belangrik is, jy gaan sê share en nou gaan jy 'n template link create. Want nou gee jy vir die mense die opsie om dit ook te rebrand, ander klere te maak en so. En hulle kan dit dan ook rebrand en dan kan hulle dit ook herverkoop. So jy sê template link, dan kry hy vir jou 'n template link, so dit is jou link. Jy sê copy. OK. So die eerste stap is gedoen. Jou e-book is gecreate. Jou baby is daar. Nou gaan jy na Beacon Store. Jy gaan dan, as jy by my link ingaan, by my store ingaan, dan gaan jy kan sien, daar is 'n ding wat jy kan klik om jou te create, jou account te create, dis verniet. Of jy gaan search net Beacon Store en jy kry vir jou 'n link. Soos julle sien, hier is van my produkte nou al klaar reeds hier in, maar nou wil ek daardie produk wil ek nou hier kom insit. En want ek wil hom nou 'n produk maak wat mense kan koop sodat hulle dit ook kan rebrand en herverkoop. So nou gaan jy new product, digital product, gaan jy dan daar klik. En dis nou waar die lekker gedeelte inkom. Wat ek altyd doen, ek gaan terug. Dan gaan ek op. Ek sien, okay, hierdie, ek wil dit my voorblad hê van my e-book. Wat ek sommer altyd doen is, ek screenshot dit, of jy kan net daardie een bladsy kan jy download. So jy moet dan hier gaan klik, daar sien jy is 11 pages, dan sê jy daar, en dan haal jy al die tiks weg, en jy sit Daarin. En dan sê jy dan, jy wil net daardie een bladsy wil jy mos nou save. So nou download ek hom en ek save hom op my laptop. Dan sê ek save as en ek save hom sommer nou net so. Daar. Okay, so ek het nou vir hom daar. Nou gaan ons terug na ons Beacon Store toe. Hier gaan jy nou daai prentjie wat ons nou gesave het, gaan ons nou daar kry. Gaan ons hom daar klik. Okay, hy upload net gou. En nou gaan jy sien, hy gaan nie alles nou daarin wees nie, so nou gaan ons hom custom maak, dat die hele prentjie daarin kom, en ons sê accept. Okay, dan gaan ons daardie ene delete. So daar het jy jou voorblad van jou store. Hier gaan jy, as jy daar uitgaan, dan gaan jy sien, jy moet alles daar, jy moet groen tiks wees. So daar gaan jy product title. So wat ek dan doen, ek gaan terug. Ek sê, okay, dit gaan my product title wees. Dan sê ek copy. En ek gaan terug. En ek gaan hom daar paste. Okay, dan gaan ek uit. Die volgende een is die prys. So nou moet jy dink, hoeveel tyd en hoeveel waarde is jou e-boek of jou guide of jou template. Onthou, dit gaan volgende jaar is 'n nuwe jaar. Baie onderwysers hou daarvan om planners te hê vir die nuwe jaar. Jy kan year planners create. Jy kan regtig alles kry op Canva. En dan gaan jy sê, okay, ek gaan hom $10 maak, want dit is mos nou 'n international app. So jy gaan $10 maak. En dan is daar jou prysie en jy sê, nou sien jy daar, hy is daar. Nou moet jy description gee. Wat nice is van Canva, daar is klaar 'n description en jy kan dit net so los of jy kan hom verander. So jy gaan sê, get my e-book today. Okay, jy maak hom mos nou mooi en dan sit jy die produk se naam daar. Paste jy hom net weer daar, daar is die produk se naam. Jy kan hom lekker bold maak, dan sien jy sommer dit is hy. Okay. En dan lees jy nou net so 'n bietjie deur, jy kyk, as jy nou, okay, weet, daar moet ek weer die produk se naam sit. Paste jy hom, en dan kan jy hom weer gaan bold maak, dat mense kan sien, dit is, jy praat van jou produk daar. En daar is daai alweer sommer klaar, die informasie is klaar daar. Dan gaan jy terug. Nou, die belangrikste gedeel is die product file. Nou, omdat ons 'n link het in Canva, ek moet net gou weer my link gaan kry. Copy jy die link daar. Gaan jy jou store toe. Nou gaan jy hierso product file en nou gaan jy sê upload a file. So as jy 'n PDF file het, dan kan jy hom gaan upload uit al jou goedjies wat gesave het op jou rekenaar, of jy add 'n link. Ons gaan in die geval gaan ons nou 'n link add. Jy hoef nie daar iets in te sit nie, so jy kan hom net uitlos daar en dan sê jy add URL. So nou gaan jy sien al jou goedjies is getik. Okay. Nou gaan ons next. En daar is jou produk. En jy sê okay. So al wat jy nou doen is jy klik daar, want jy wil hom nou in jou store sit en jy sê list product. Jy kan nog 'n e-mail ook om opset daar, maar dis nie nodig nie. En nou gaan jy na jou links toe. En daar gaan jy na jou store toe. En daar sien jy, daar is hy nou daar. So as ek nou my produk wil view, dan maak ek hom daar groot. En daar is hy. So om hom te toets nou, nou druk ek op hom. En daar is die produk. Dat jy jou e-book ingesit. As jy sê "buy now", en dis hoekom jy moet PayPal hê, want die program werk net met PayPal as 'n payment gateway. En dan sit die mense hulle e-mailadres in en hulle sê okay, is $10 en hulle sê "pay" en dan kan hulle die program koop. En dit is dit. Hoe om dan by jou link te kry van jou store. Daar is jou link. So jy kan net daar sê "copy" en dan sit jy jou link in jou TikTok of jy share dit met vriende of whoever jy dink sal belangstel in jou e-book of in jou guide. En daar het jy dit. So maklik is dit om jou eie produkte te create. So maklik. En moenie te veel vra vir dit nie, want onthou, as jy nou gaan uitwerk, ons het nou gesê $10 is daardie e-book. Ek gaan hom anyways nou delete. So sê gaan nou jy het nou gesê $10. As jy hom nou daar gaan insit, dis 'n R180.55 wat jy kan kry. So en onthou, digital marketing is jy bemark jou digital produk wat jy nou create het. So jy kan dan op Facebook dit gaan paste, jou link, en vir mense sê ek het nou my eie program my eie e-book create en dit is waaroor dit gaan, en jy weet nooit wat 'n hit dit kan wees nie. Onthou net dat wanneer jy in hierdie space wil begin beweeg, as jy miskien hierdie metode wil gebruik om vir jou geld op te spaar om die groter programme te koop, dan moet jy consistent wees. Ek maak my groter. Jy moet dan jou alles gee, want op einde van die dag jy is besig om 'n besigheid te bou. Jy is besig om vir jouself bloot te stel in die digital marketing space. So gaan doen navorsing, gaan op YouTube, gaan search digital marketing, wat is digital marketing? Gaan op TikTok, gaan search dit. As jy belangstel om in hierdie space te beweeg, dan moet jy jouself educate op dit. En dit lyk vir julle van buite af dis maklik, maar ek sit nagte wakker en ek create my eie goed. Ek wil net gou vir julle wys my community wat ek create het. En dit is my community is free, maar in my community gaan dit oor self-development. Ek het nou pas 'n paid model gedoen waar ek sulke tipe video's gaan insit en waar mense kan inkom en hulle kan daai module kan hulle unlock deur 'n fooi te betaal en hulle gaan sulke tipe video's kry wat vir hulle kan help op hulle journey. En ja, ek hoop dit help en ek hoop dit inspireer vir jou en motiveer vir jou om jou eie ding te begin. Niks in die lewe wat die moeite werd is maklik nie. Dit is nie maklik nie. Ek het hard gewerk om te kom waar ek is en dis hoekom fokus ek op om ander te help met self-development en ek fokus op om ander te help om net 'n ekstra geldjie te kan generate. So, laat weet vir my as jy enige ander vrae het, as jy enige iets het om enige raad nodig het. Ek is hier om te help. En ja, soos ek altyd sê, make good choices. Lekker aand, julle.